Dit is in die bushalte waar 'n hawelose man dinsdag nag moontlik beskutting teen die koue gesoek het, maar waar hy na bewering vermoor is. Sy bebloede liggaam is gisteroggend hier gevind. Drie ander lyke is vroeër die maand in Magnolia Dal, sowat 2 km hiervandaan gevind, en 'n vierde vroeër die week op 'n straathoek hier naby. Dit is mense wat niks aan die ou gedoen het nie, wat fisies hulle het fisies geslaap. Jy weet nie wie is volgende nie, want jy kan dalk nog lê en lekker slaap hier, en die volgende oomblik is die ou wat langs jou is nie meer daar nie. Behalwe vir die vrees is hulle ook getraumatiseer. Jy kan sê ons is 'n tight community, want ons almal ken mekaar en ons ken mekaar nogal goed. Dit raak ons vreeslik hard. Ander straatslapers is ook al aangeval deur die man wat glo alleen toeslaan, maar hulle kon wegkom. 3 tot 4 weke terug het ons iemand ontmoet wat in sy slaap in Magnolia Dal, terwyl hy geslaap het, het hy wakker geword. Hy het 'n vloeistof op sy bors gevoel toe hy wakker word. Toe is iemand besig om hom te steek met 'n mes. Terwyl die polisie 'n taakspan aangestel het om die ondersoek te prioritiseer, slaap haweloses hier met een oog oop. Een is wakker terwyl die ander een maar slaap is. Ons slaap maar, as ons loop maar altyd 2-2 saam. Hy sê hy sal verkies om in 'n skuilings te slaap, maar kry meestal nie plek nie. Die realiteit is, daar is nie genoeg op die stadium vir die tussen 6 en 10.000 mense wat op die straat is op die stadium nie. Intussen is daar vandag vir die kwesbare lede van die gemeenskap in Magnolia Dal gebid. Mia Spies, E-nuus, Pretoria.